Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Ons is in April maand, ons is wat 2 weke weg van Paasfees af. Dis goeie tye, is exciting tye. En ek wil met jou praat oor jou hart. Dis waaroor ons hierdie heel week praat. En ons kyk veral na Dawid, né? Dawid wat God gesê het, ek kies nie vir die uiterlike nie, ek kies vir die hart. En groot boeties, sterk boeties nie gekies nie, maar Dawid gekies, die shepherd. En baie interessante journey wat Dawid geleef het, né? Maar God kyk na die hart. Dawid was nie volmaak nie. Dawid het sonde, Dawid het foute gemaak, maar God kyk na die hart. En dan sê God in die Nuwe Testament, 'n man so na my hart. En hy praat van Jesus oor dieselfde en sê dis my geliefde seun, want hy kyk na die hart. Kom ons gaan kyk nog 'n vers oor Dawid en sy hart. Hy het gebid in Psalm 51 vers 12 en 13 bid Dawid: Skep in my 'n rein hart, o God, en gee opnuut in my binneste van my 'n vaste gees. Verwerp my nie van u aangesig nie en neem u Heilige Gees nie van my weg nie. Mens, hierdie is 'n gebed wat ek en jy elke dag kan bid. Here, skep in my 'n rein hart. Nie 'n bedrieglike hart wat probeer fake wees en skynheilig wees en jy weet, 'n hardwerkende hart, 'n hart wat jy weet vir niks bang is en niks terugstaan en niemand en nee, skep in my 'n rein hart, Here. En dan sê hy 'n vaste gees. Dat die paaie wat ek kies, ek sal vas staan op, né? En eerlik en heilig leef in standvastigheid van wie ek gekies het en wat ek gekies het. En dan sê hy amper, hoe doen die Here dit? Hy sê, ek moenie die Heilige Gees van my wegvat nie, want jy sien, dis die Heilige Gees wat jou hart heilig hou. Heilige Gees in jou gees. Maak dit 'n Heilige Gees in jou gees. Mens, ek en jy het die Heilige Gees in ons nodig vir 'n standvastige hart, 'n rein hart. En daarom my gebed, jou gebed, Here, gee my 'n rein hart, deur my te vul met die Heilige Gees, deur die Heilige Gees nooit van my af weg te vat nie. En wanneer daai skakelaar afgaan, en ek het soveel mense gehoor wat al vir my sê anders, oh, daai skakelaar gaan aan en af, aan en af in my lewe. Ek is maar soos jy, ons is dieselfde, maar die verskil is, die een wat met 'n gebroke hart kom, die skakelaar word weer aangesit. En die Heilige Gees krag vloei weer, en ons dra weer vrug, want ons kom met hierdie gebed, Here, skep in my 'n rein hart, 'n standvastige gees, en vul my met die Heilige Gees. Dis my gebed vir jou vandag, vir jou, vir my, vir elkeen van ons. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ek wag nou op U, Here, om hierdie skakelaar weer aan te skakel, elke dag. Af en aan, soos die wêreld my aanval, soos versoekings kom, sonde kom, soos wat die lewe maar net gebeur, is ons besig gejaagd, en dan skakel ons hierdie skakelaar af en dink ons kan dit in ons eie krag doen. Maar dan kom ons terug en sê, nee Here, skep in my 'n rein hart, 'n gebroke hart, 'n standvastige gees wat honger en dors na U wil en U geregtigheid, Here. Here, moet nooit die Heilige Gees van ons af wegvat. Die Heilige Gees wat my herinner aan die waarheid, die Heilige Gees wat hierdie skakelaar aanskakel, die Heilige Gees wat deur my vloei met krag en lewe en liefde. Dankie daarvoor, Here. Vul elkeen van ons nou, skakel die skakelaar aan, laat U lewe vloei, U krag vloei en U liefde deur ons vloei in Jesus naam. Dankie daarvoor, Here. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.